Wat 'n wonderlike voorreg om handpiek te wees, om nie te wees vandag. Jy is nie net vanmôre hier uit, omdat jy gewoond is om kerk toe te kom nie. Ek glo elkeen van ons vanmôre is gehandpiek om hier te wees. En my gebed is vanmôre, Here, kom ontmoet met elkeen van ons vanmôre. Op die eie besondere wyse. Heilige Gees, kom waai vanmôre deur ons. Kom waai oor ons, kom waai in ons. Dat ons hier sal uittap en sal sê, dit was my goed gewees om in die huis van die Here te kan wees. Ek wil die vra vanmôre, kom sing saam met ons. Verbly jou in die Here. Ek herhaal, verbly jou in die Here. Ons blydskap in die Here is ons beskutting. Kom ons loop hom vanmôre uit volle bors. Kom ons neem deel vanmôre. Is my gebed vanmôre in Jesus naam. Dinsdag maar na 3:00 is daar omgee groep by Jan hulle by die huis. Donderdag aand 6:00 is daar klas. Hier by die kerk, by die huis. Riverdal. En dan het ons verjaardagmaatjies vanmôre. Party van hulle verjaar so skelm, jy kan amper nie eens weet hulle verjaar nie. Genigtig. Santa, verjaar woensdag. En my ou wit kom vriend. Ertjies, kom haal jou ware wang. Goeiemôre aan elkeen. Welkom by ons. Ja, die week was interessant geweest. Ek sê altyd, hier is 'n hoogtepunt, maar dit is nie alles wat jy vir die Here doen, dit is so besonder. Die lekker van die lewe, as kind van God, is jy omswerwing deur die week, die mense wat jy gaan bedien, die mense wat jy gaan besoek, die nuwe mense wat jy leer ken. Of dit is om in 'n hospitaal in te stap en vir 'n sieke te gebid en 2-3 dae later te hoor hoe God daai persoon in daai bed opgerig het. En dan gaan jy by partykeer gaan bid jy en dan moet jy 2-3 dae later hoor, kort nadat jy vir die persoon gebid het hulle gesterf. En in die begin van die bediening het jy baie vrae. Dan sê jy, Here, ek het dan gaan bid met soveel geloof, met soveel oorgawe. En dan sê dit so die Gees van die Here net hierheen kom herinner. God is die gewer van lewe. Hy het vir ons elke dag afgemeet en sal jou laaste sekonde op aarde nie verbygaan nie. Anders is ons mekaar vir ewig lewendig gebid het. Jy het nie nodig om te gebid en die persoon lewe vir ewig. Maar as dit tyd om reg te wees tot die einde dat jy naam in die boek van die lewe geskryf word. En dit is wat vir my so kragtig is van om die Here te dien. Is om elke dag met meer ywer, meer oorgawe. Nie godsdienstig nie, maar verhouding met Jesus elke minuut van die dag te kan leef. En in daai atmosfeer, met hierdie woord, wat volgens graag vir ons die troon van Vader God nader in gebed. Vader, lieveling van ons siel, gewer van ons lewe. Die een wat die asem in ons neusies geblaas het, is so klein embryotjies was, of nie eens baba nie, embryo. En die eerste hartklop op die so naar opgetel kon word, dat daar is lewe, was hy daar. 9 maande voor mama self sy ou babatjie gehou het hy daar die baba, elkeen van ons het vanmôre gesê, was so 'n babatjie. Kunstig in die moederskoot geweef, die kleur van ons oor, die kleur van ons hare. En Vader, so kunstig is u, en so het u bemoeienis met ons as mense, dat al 7 biljoen mense wat op hierdie aarde vandag is, of hulle u dien, of hulle van u nie wil hoor nie, of hulle u ontken, of hulle u erken, al 7 biljoen mense op hierdie aarde,
weet U presies hoeveel hare is op 'n hoof. Hoeveel detail is U, my God, dat U selfs weet hoeveel hare is daar op hierdie oomblik, op hierdie aarde, op elke mens se hoof. Hoeveel te meer U liefde vir ons. Hoeveel vanmôre, hoeveel te meer die prys wat U op Golgotha vir ons betaal het. Wat vanmôre die roepstem was wat vir ons gesê, kom na die onderlinge byeenkoms. Kom ontvang die begeerte van jou hart. As jou begeerte vanmôre is om Vader in intimiteit beter te kan ontmoet. Vader wil jou vanmôre ontmoet. As jou begeerte vanmôre is, Here, ek battle versond met hierdie siekte. Here, vir soveel jare bid ek vir jou oor hierdie siekte. Dalk is môre jou uur. En Vader se plan. Maar ons staan in geloof en ons maak dit vas oor jou vanmôre. Genesing in die naam bo alle name, Jesus Christus. Amen. Vader, vanmôre ken U tot die pyn en die hartseer en die bemoeienisse waarmee ons vanmôre hier gekom het. Want ons partykeer soveel keer maskers dra om vir die wêreld te wys, alles is oukei, maar eintlik is niks oukei nie. En dan sê U vir ons so, is oukei om nie oukei te wees nie. En vanmôre is ons gebed, Here, dankie vir die liefde, wat nooit in ons harte 'n wrok koester nie, maar 'n verlange van liefde. Sodat U die lig kan wees wat in ons skyn en deur ons skyn en ander kan ook kry. Dis ons gebed vanmôre. Dankie vir die woord vanmôre. Dankie vir die inspirasie. En dankie dat ons U nou kan aanbid met ons sange. Want ons het nie gekom om net te sing, ons het gekom om te aanbid. En ons Here U daarvoor in die kosbare lieflike naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons staan. Kom ons sit vanmôre uit ons hart uit. Daar aanbidding, want hy leef. Hy leef hier in my hart. En daarom, omdat hy die lig van die wêreld is, en hy woon in my, kan die lig nie doodgaan en hy bly skyn waar ons beweeg. Kom ons lees. Goeiemôre. 'n Hartlike welkom van my kant af. Vir die van julle wat my ken, ek is Alicia. Ek het offisieel aangesluit. Ek is deel van die musiekgroep. En ek wil vir elkeen wat hierso is vanmôre sê baie welkom. U is vir ons kosbaar. En ons is hier vanmôre om God se naam te eer. U sal oplet dat die liedjies wat ek gekies het is so in volgorde. Soos pastoor gesê het, hy leef. Hy leef hier in my hart. En omdat God in ons hart lewe, kan ons sê ons is verlostes. Ons gaan 'n medley doen, so ons gaan oorslaan na as die verlostes huis toe gaan. Want hy leef in ons harte. En as ons verlostes is, gaan ons eendag hemel toe en ons gaan juig daar in die hemel. So ons gaan oorgaan na ons gaan juig daar in die hemel. Want ons het hom in ons harte. Ons is verlostes. En nou kan ons sê, ons gaan juig daar in die hemel. En wanneer ons in die hemel gaan kom, gaan ons net sê, lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Amen. Because he's the Lord of Lords and the King of Kings. Kom ons sing hierdie liedjies saam. Hallelujah.
vanmôre voel ek, hier's iets wat moet gebeur vanmôre. Ek wil hê, ons moet gemaklik raak in die huis van die Here. As u vanmôre voel, u wil sit, dan sit u. As u vanmôre voel, u wil spring, dan spring u. Ons is vry vanmôre in God se koninkryk. Ons is vry vanmôre om te kan eer die God wat ons dien, want hy's 'n groot God, hy's almagtig en hy besit die hele wêreld. Geen mens kan verander wie hy is nie. Geen besluit kan verander wie hy is nie. Geen boek wat geskrywe is kan verander wie hy is nie. Hy is, was en sal altyd wees. Kom ons gee vir Here vanmôre 'n lofoffer. Halleluja.
wil ek hierdie instrumente moet vir my sagter maak. Ek wil julle stemme hoor vanmôre. Ek wil hê die gemeente moet werklik glo wat hulle vir hom is. He is more than enough. He's above all sickness. He's above all trials and tribulations. He's above all the pain. He's above all your financial problems. Hy is vanmôre hier om 'n verskil te maak. En ons eer vanmôre dat God ons kom sien in die koninkryk van hom. He's more than enough. He's more than enough. He's El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient one, God Almighty. Jesus is more than enough. He's more than enough. He's more than enough. He's El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient one, God Almighty. Jesus is more than enough. He's more than enough. He's more than enough. He's El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient one, God Almighty. Jesus is more than enough. Lost them all. He's more than enough. He's more than enough. He's El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient one, God Almighty. Jesus is more than enough. He's more than Than enough. He's more than enough. Terwyl jy so staan, lig jy die hande op. He's El Shaddai, prys hom vir the God of plenty, die God bo alle goeie, the all-sufficient one, God Almighty. Thank you, Jesus. Jesus is more than enough. He's more than enough. He's more than enough. He's El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient one, God Almighty. Jesus is more than enough. Hallelujah. Hallelujah. Vader, in hierdie oggend hier, in hierdie stemming van aanbidding, wil ons vir 'n oomblik stil word. Daar's in ons mens wees geen haas môre. Ons het een begeerte, Heilige Gees.
gelei te wees. Vanmôre het ek kan uitstap en ek kan sê, dit was goed om in die huis van die Here te kon wees. Here, hierdie gebou is nie die kerk nie. Elkeen wat vanmôre in hierdie gebou staan, is die stene van die lewende kerk van Jesus Christus. Of is daar in ons sitkamer, of Woensdag aand of 'n Vrydag aand by mekaar kom en jy kan die gees van die Here se teenwoordigheid voel. Dan is ons besig om kerk te hou. Maar het is belangrik om op te gaan na die huis van die Here en die onderlinge byeenkomste nie te verwaarloos nie, want dis hier waar ons kom en ons kom bemoedig mekaar met 'n woord van getuienis. Dis hier waar ons kom saam sing. Dis hier waar ons saam net een word as familie wat mekaar dra. En dis ons begeerte vanmôre, Vader, dat U in ons sal deponeer die krag van 'n geestelike familie wat mekaar dra, wat vir mekaar waaragtig werklik lief is en mekaar se belang op die hart dra en mekaar ondersteun. Dis ons begeerte met hierdie byeenkoms vanmôre, Vader. En ons eer U daarvoor in Jesus se kosbare naam. En die almal sê, amen. U kan sê plek. Ek wil vanmôre sê, my naam is nie David, maar ek kan sê David sê, dit is goed om op te gaan na die huis van die Here. Dit is goed om op te gaan na die huis van die Here. En ek wil graag hê, julle moet vanmôre iets in jou lewe begin verstaan. As jy vanmôre hier instap en jy sê ek gaan kerk, en jy dink aan 'n gebou, mis jy dit. Maar as jy vanmôre hier net gekom het omdat ek die onderlinge byeenkomste waar ons mekaar kom bemoedig, mekaar in die hand kom steek om in 'n eenheid die Here te dien. Wie wanneer was hierdie land, hierdie mooi land van ons op sy sterkste? Toe die pa nog in die huis en die aand die woord van God gevat het en op 'n tafel gaan sit het. En dan was hy godsdiens. Toe die pa nog die priester van sy huis was. En gesê het, so sê die Here. En besluite geneem het op grond van wat God hom gelei het om te doen. En daar was 'n vrou in die huis wat haar man kragtig gedra het in sy besluite en hom kragtig ondersteun het. Selfs te midde van baie keer sy trane, wat weet 'n man maak nou die verkeerdste besluit, maar weet wat, ek is sy vrou en ek sal hom ondersteun. Ek onthou, soos gister, hoe dit voel om as 'n jong man in die lewe in te gaan, jy dink jy weet alles. Ben jy so naïef soos môre heeldag, maar jy dink jy weet alles. Ek dink my eerste ontmoeting met die hardheid en die realiteit van die wêreld en die werklikheid van die wêreld is toe uit my hoërskoolloopbaan nadat ek matriek geskryf het, graad 12 vandag, en ek in die kadette samejeur was. En nou gaan ek weermag toe en hier moet die toelander nou vir my instruksies gee en ek is samejeur gewees in die kadette. En ek voel, wie is hierdie toelander vir my wat 'n samejeur was? Om met 'n bang aarde toe te kom en te besef, until you can learn to be humble, totdat jy kan leer wat nederigheid is, gaan jy jou kop teen die omstandighede van die lewe staan. En baie keer het ek in my lewe gesien dat die seer van die lewe het my om humble maak, om sterk te kan staan. Om omstandighede te kan verstaan, dat ek nie altyd beheer oor dit het nie. Maar as 'n God wat altyd in beheer is van waar dit op pad is. Daarom sê sy woord, hy sal alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Een van die kragtigste maniere hoe jy volgende persoon na die Here toe kan lei is deur van jou lewe te getuig, maar nie stil te staan en jou trofees uit te pak van hoe erg jy was toe jy in jou lewe was nie.
Nee, Jesus het daai gedeelte reeds vergewe in die diepte van die see gewerk en hy dink nooit weer aan nie. Waarom moet jy God herinner van jou verlede deur oor jou dinge waar hy jou uitgehaal het, soos trofees uit te pak wanneer iemand anders vertel? Kom Here by die punt dat ek sê, ek was totaal verlore. Ek was helverdiende sondaar met geen genade wat ek op kon aanspraak maak nie, maar toe was daar 'n God wat met sy groote liefde my kom aanraak het, ook in die minste verdien het. Toe ek sy vyand was, het hy nie van my vergeet nie. Toe ek hom herhaaldelik oor en oor seer gemaak het met my besluite, seer gemaak het met my verkeerde keuses, was hy die een wat nog altyd getrou gebly het en my nog altyd in die hand kon vat het en gesê, ek het nie van jou vergeet nie, kom huis toe. En Jesus vertel die gelykenis van die verlore seun. Iemand wat sy vader geken het, sy vader se hart geken het en gesê het, ek wil my erfbors hê. En ek gaan verkoos het in die wêreld. En wie wat sê die woord van God, waarvan die Vader in hierdie gelykenis, die typering is van Vader God se hart. Hy sê, die Vader het elke dag die pad afgekyk, wanneer kom sy seun huis toe. En toe nog van ver af aankom. Die jongen wat by die varkhokke gewerk het, wat nie meer 'n aangename reuk gehad het nie. Ek dink nie vir jou dink hoe sy klere gelyk. Dus jy aangestap kom, sê die woord dat die Vader na hom toe gehardloop. En hom omhels en hom gesoen. En gesê dadelik trek vir my 'n ander kleed aan. Hierdie varkkleed nie pas nie by my seun nie. Trek vir my beste klere aan. Sit vir my ring aan sy vinger. Geslag daai vetgemaakte kalf. Hier was jaar seer baie keer ons wat in die huis van die Here is wat elke dag die liefde van God beleef, wat elke dag daai verhouding met God beleef, wat elke dag die grootte van God se genade en voorsiening beleef. As soos die oudste broer wat ook met agting kyk, na hierdie broer wat huis toe kom. Ons kyk baie keer na mense wat deur die deur stap met hulle battles en hulle seer. Kyk as dan neer en sê, wie wat ek dien die Here al so lank, nou wil hierdie persoon inkom en nou wil hy. En dan raak ons jaloers as hulle salwing sterker as ons in die woord. As daai broer deur volgende moet stap, en volgende week bid hy meer vir siek is, en dan word meer gesond as wat jy in jou hele lewe vir siek is, dan raak ons opstandig. Here, ek was my hele lewe lang in die kerk gewees, ek het nooit in hierdie dinge vasgeval om daar buite te wees. Ek was 'n lig vir u gewees in my kerk, ek het so baie in die gemeente vir u gedoen. Here, wat sê die Vader? Jy was nog altyd hier gewees, jy het nog altyd my guns nog altyd my liefde ervaar. Maar hierdie broer van jou was verlore en hy het huis toe gekom. Wat is nie veel meer bly wees as hulle wat vanmôre nog opstaan en sê ek wil na die huis van die Here toe gaan nie. Is dit nie miskien vanmôre die oomblik wat God my gaan kom aanraak en my hele lewe finaal gaan kom verander met sy liefde nie? Dat hierdie die mooi oomblik vir elkeen van julle is wat beskore is. Baie keer voel ons so verwerp. Baie keer gaan ons deur soveel seer, soveel hoekom se waar ons. En die boodskap wat ek vanmôre wil vir jou bring, wil ek vir jou bring as 'n bemoediging. Ek wil vanmôre jou kom bemoedig met Vader se woord. Maar wanneer ek bietjie begin sensitief praat rondom bekering en ons met sonde moet breek, is dit nie vanmôre om my vinger aan jou te wys nie. Ek wil vir jou daardeur eintlik wys wat is sonde se plan met jou lewe. Dit wil jou verwoes. Dit wil jou by 'n punt bring dat jy nie eens meer glo God gee vir jou om nie. Dis die enigste rede hoekom ek ooit oor sonde hard en duidelik sou praat in 'n diens, is nooit om jou te oordeel en jou te kritiseer nie, want ek is altyd 'n persoon wat se hart oop is vir die verlore seun en die verlore dogter wat huis toe kom, dat mense kan omhels en vir hulle 'n skoon kleed, rein, suiwer, linne, nie deur silwer goud gekoop nie, maar deur die bloed van Jesus Christus gereinig en gesuiwer, sodat jy kan bekleed wees met sy geheerlikheid en met sy geregtigheid en kan opstaan en kan sê ek is 'n nuwe mens. Omdat Jesus dit vir my gedoen het. Welkom aan elkeen. U kan vanmôre vir my so lank blaai na Matteus 4 vers 13 tot 17. Dit gaan ons hoofuitleidende gedeelte vanmôre wees. Lig skyn en duisternis kan dit nie oorweldig is volgens die boodskap. Lig skyn en duisternis kan nie oorweldig. Die hele wêreld kan so verander. So vraag. Eweneens hoor jy nog van 'n Charlie Kirk.
Of stuur sy 'n videoetjie so om, hy praat bemoedigende woorde, maar jy sê reg van Charlie Kirk bewus. Hy sê nog een van daai predikers wat vir waarheid staan en wat jy bemoedig met stukkies wat jy ontvang. En die volgende oomblik word hy vermoor. En nou weer die hele wêreld van Charlie Kirk. Maar weet jy wat, ek is vanmôre bewus van Charlie Kirk. Ek is bewus van die skielike verandering wat in die wêreld plaasgevind het, hoe mense besef, my lewe wat ek so van God af probeer battle om weg van God af te kom, my eie bestaansreg uit te kap, my eie human rights uit te kap, ek het die reg om eie lewe te lewe, besef, dit was altyd 'n gejaag na wind. Sonder God te gejaag na wind. En nou kom mense in na die huis van die Here, nie oor 'n skuldgevoel om 'n tradisie deelagtig te word, of 'n lidmaat van 'n kerk te word, of 'n goue kaartjie te kry en te sê, omdat ek nou kerk toe gegaan het, gaan ek nou hemel toe. Daar's 'n honger wat nou oor die menslike hart uitgegiet word, reg oor die wêreld. Ja, daar is 'n hartseer gedeelte daarvan. Een oomblik sien jy hoe 3 miljoen mense in Londen in die straat afstap en reg oor die wêreld kom. Maar wie weet jy die reality? Breed is die weg wat lei na verderf, en smal is die weg wat lei na die huis van die Here, en min is hulle wat dit. Vir 'n moment is daar 'n oplewing, vir 'n moment, ek dink aan die COVID-tydperk. Toe dit op sy ergste was, toe sak die mense bid nie in die strate, en bid dat God tot ook net hierdie virus sal wegvat, en hierdie lockdown sal al goed sal wegvat, en toe die COVID weg is, gaan hulle weer terug na hulle ou lewe toe. En 'n handjie vol bly by God se voete. En dieselfde hoop ek gaan nie nou weer gebeur. Maar dat mense nou werklik ernstig sal word en sê, ek moet met God regmaak. Het gaan nie vir my oor die weg geraap nie. Verstaan? Hoe sê jy vanmôre, het gaan nie vir jou oor die weg geraap nie? Nee. Dit gaan vir my oor 'n verhouding met Jesus Christus en 'n verlang om by hom te wees. Of dit dan nou die laaste sekonde van my lewe is dit op aarde afgemeet is om na die huis te gaan, sy rus in gaan, en dit is met sy wederkoms. Ons moet reg wees, in verhouding met hom. Dan moet verhouding wees. Dit moet die asem wees wat jy vanmôre laat opstaan en sê, because he lives, I see. Ek sien kans vanmôre, omdat hy leef. Ek is so bewus van God vanmôre, dit voel vir my so asof ek amper nie by die woord uitkom. Maar dit is nie my gejaag nie. Ek het nie vanmôre kom vir jou te preek nie. Ek het vanmôre met een begeerte opgestaan. Vader, gee my 'n woord in my mond, wanneer ek my mond oopmaak, om jou kinders te gaan bemoedig. Want jou kinders is moeg, Here. Die wêreld is so onregverdig. Elke dag moet ons sien van videoklips van hoe die Illuminati en die New World Order hulle totale beheer van die mens plan en plek skuif. Ons is al so moeg gedreineer met al hierdie video's. Ek wil vanmôre vir jy sê, kom ons skuif al die video's in. Al die klips, al die goed is oor die New World Order, al die goed. En vanmôre nie, kom ons breek die kettinge. En ons staan op en sê, because he lives. Because he lives. Omdat hy leef. Amen. Laskyn en duisternis kan dit nie oorweldig nie. Ek wil vandag vir jou vra om uit hierdie hele boodskap, hierdie 2 kerngedagtes saam met jou te vat as kos op jou lewenspad. Eerstens, Jesus Christus is die lig wat duisternis in jou lewe wegdryf. En tweedens, met Christus wat in jou woon, is jy geroep om deur hom duisternis weg te dryf. Ons is nie geroep om negatief te wees, ons is geroep om ligdraers te wees. Matteus 5 vers 14 tot 16. Julle is die lig van die wêreld. Er staat dit bo op 'n berg, lê kan nie weggesteek word. En mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op die staande en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir 'n lewe van aanbidding. Dankie vir 'n lewe van onophoudelik bid. Maar dankie dat dit gebed van verhouding is. Gebed van gesprek voer met die een wat ons so lief het, dat U Uself gegee het as losprys op Golgotha vir elkeen van ons.
En daarom is dit ons verlang deur die dag waar ons ry, waar ons by die huis is, waar ons in die tuin sit, miskien vroegmôre met 'n koppie koffie, net van die bewus te word voor die dag se gewoel, op ons gedagtes, so vinnig, so besig. Maar Vader, in al die gewoel, is ons altyd bewus van die grootheid. Is die stem altyd daar, spreek U met ons, deur 'n WhatsApp, deur iemand wat ons bel, deur 'n boodskap wat ons luister, deur soveel maniere praat U daagliks met ons, waar ons loop, in ons geesmens, oralste, U praat met ons. Gee ons geopend oor om U stem beter te kan hoor, helderder te kan hoor. Sodat ons met U stem gevul, met U as verhoudingsgod, die lig kan wees wat U wil hê ons moet wees. Amen. Mattheus 4 vers 13 tot 14. En hy is Jesus Christus. Het Nasaret verlaat en gaan woon in Kapernaum aan die see. Hierdie verhaal speel af 2000 jaar terug in Jerusalem, in Israel, waar Jesus Christus, nadat hy gehoor het dat sy neefie, Johannes die Doper, Johannes die Doper was Jesus se biologiese neef, want hy is gebore uit Martha, wat Maria se suster is. En dis ook die eerste persoon wat begin lof dans het, terwyl hy nog in die moederskoot was. Maar terwyl Maria swanger was met Jesus, en sy aan huis gegaan het by haar suster Martha, toe begin Johannes die Doper binne na opspring van opgewondenheid. Wat is song op so 'n klein babatjie, wat kan begin lofprys terwyl hy nog in die maag is van die mamma op pad om gebore te word. En toe Jesus hoor, Johannes die Doper is onthoof in die tronk vir sy geloof, was hy gebroken. En hy het weggegaan na Nasaret. En dis hoe die verhaal van daar af afspeel. En hy het Nasaret verlaat, en gaan woon in Kapernaum aan die see, in die gebied van Zebulon en Naphtali, sodat vervul sou word wat gespreek is deur Jesaja die profeet, toe hy gesê het, die land Zebulon en die land Naphtali, na die see toe oorkant die Jordaan, Galilea van die heidene. Die volk wat in duisternis sit, het 'n groot lig gesien. Die wat sit in die land en die skaduwee van die dood, vir hulle het 'n lig opgegaan. Want toe het Jesus begin om te preek en te sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Waar het julle van tevore daai woorde gehoor? Die Johannes die Doper op besig was om te doop. Toe sê hy hierdie woorde, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. En kort daarna toe kom Jesus afgestap deur die Jordaan toe en het opgedoop. En Jesus begin hierdie woorde in sy bediening letterlik daar in die duister gedeeltes van Israel begin hy dit te verkondig. En wat vir my so mooi is van hierdie verhaal, waar ons in 'n donker ding gaan, met soveel uitdagings in ons lewe, met soveel vrae, wat so min antwoorde partykeer het, dan sak ons ook in so diep donkerte weg. En Jesus, terwyl hy gehoor het van Johannes die Doper se dood, het hy ook na hierdie diep donker plek gegaan. Maar nie om in negativiteit of depressie, negativiteit te gaan leef nie, maar om 'n lig te wees. Toe hy sy donker tyd gehad het, het hy in duisternis beweeg, nie om ander meer in duisternis, meer negativiteit vasgevang. En ons as kinders van die Here wat die ligdraers moet wees, want God leef in ons, is so maklik wanneer ons 'n gesprek is, dat ons die duisternis bring, wanneer ons in duisternis is. Wanneer ons negatief is, wanneer ons depressief voel, wanneer ons voel, ek sien nie meer kans vir die dag van môre nie. Ek gaan slaap en sê, Here, asseblief, laat ek nie môre op het opstaan nie. Vat my net weg in die dag. En as jy daai duisternis in ons, dan is ons gesprekke baie keer net so donker. Maar Jesus se gesprekke het in sy donker oomblik
wat hy in 'n donker gebied in beweeg het hy ligdraer gebly. Maar hy is môre nog steeds een wat die ligdraer in jou omstandighede is. Hy is nog steeds die een wat die laaste sê in jou lewe. In werklikheid is hy die enigste een wat sê in jou lewe. Lig skyn en duisternis kan dit nie oorweldig. Jesus Christus is die seun van die lewende Skepper God wat jou en my en die aarde met al sy glorieskappe proklameer die volgende woorde. Hoor wat proklameer Jesus Christus. In Johannes 9 vers 5. Solank as ek in die wêreld is ek die lig van die wêreld. Solank ek in die wêreld is ek die lig van die wêreld. En die vyand weet dit. Dat die duisternis kan die lig nie oorweldig nie. Die vyand probeer enigiets. In Amerika kap hulle die 10 gebooie van die mure af. Hulle verwyder al die Bybels uit die biblioteek uit. Bid en die dag met God begin word dit skole uitverbaan. En Pride parades begin in die strate meer vryheid kry om te doen as 'n Christen wat met 'n banier stap dat Jesus is koning. Die vryheid om in die straat te staan en te sê Jesus is koning. Maar alle ander parades wat teen die lig is, wat die duisternis moet bring om die lig uit te delg. Maar jy kan die lig nie uitdelg nie. Want al sterf jy vir Jesus, omdat die ligdraer nie in jou die krag soek nie, maar hy is die krag wat in jou kom woon, wat jou laat lig skyn. Sal selfs jou dood vat en dit 'n kragtige lig maak vir die duisternis en skielik kom miljoene mense stap in die straat af, hulle vra nie eens toestemming om hulle bruid te doen nie. Hulle stop en dan sê Jesus is koning. Ek het by vorige geleentheid gesê in Engeland, Londen, begin hulle die een straatprediker om die laaste bietjie lig wat nog skyn, onbeskaamd, te arresteer op straat en te verbied om die woord te en die volgende oomblik nie, is daar 3 miljoen wat in Londen in die straat afstap en was sy Jesus is koning. Jy kan nie die lig van God met al die duisternis van die wêreld kan jy dit nie verklaar. Ek het al gesien, veral in ons tyd wat ons nou leef, met die uitdagings wat ons nou mee te doen het. As daar 'n loadshedding is of daar word 'n kabel afgebreek met excavation en al hierdie goeders. En nou sit jy aan die donker, jy is letterlik oorgelaat aan die genade van die duisternis. Nou sit jy daar, daar is die koplampies en dit is kersse en dit is die solar lampies word in die dag buitekant gesit en vanaand lig in die huis bring en genadiglik, dankie tog as jy 'n gasstoof het wat jy kan kos maak. Maar die huiskas. Jy kyk uit oor jy dan kies jy vir jouself, ek wonder hoe lank gaan hierdie vleis of hierdie kaas of hierdie goed van hierdie huiskas. Hierdie krag moet nou om. Jy begin klop en die kom skade. En as dit nie hartseer partytjie net nadat jy maand se groceries gedoen het. Jy doen nie van die koppiesentrum af met daai kaas en daai goed gery, dit het nou warm gewees in die son, en nou wil jy dit in die yskas verbom. En dan tel jy die sekondes af. En later gaan al die koelerboks uit die gepakke ys en al die goed wat jy weet, en nou moet kind gebly word het op ys gepak. Wat jy reg gevoel, kan jy reg voel onthou as jy ligte skielik kan kom. As dit is al die negativiteit nie, net so. Dis die krag van lig. Nou as Eskom krag vir jou soveel verligting gee. Hoeveel te meer hy wat lig is. Wat in jou wil kom woon en uit jou uit skyn liefde. En dis wat ek jou vanmôre wil vat met hierdie boodskap. Van lig skyn en duisternis kan dit nie oorweldig nie. 1 Korintiërs 12 vers 19 tot 31. As almal een lid was, waar sou die liggaam wees? Maar nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. En die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie, of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Maar veel eer is die lede van die liggaam noodsaaklik, maar die swakste lyk.
En die lede van die liggaam wat vir ons minder eerbaar lyk, beklee ons met oorvloedige eer. En so het ons sierlike lede oorvloedige sierlikheid. Terwyl ons sierlike lede dit nie nodig het nie, maar God het die liggaam saamgestel en aan die misdeelde dit oorvloediger eer gegee. Die verlore seun, hy moet opgetel word. Hy kom van die varkkokke af. God raak hom aan met 'n gawe om vir die siekes te gaan bid. Weet jy hoekom? Want God wil hom herstel. God is in die hart van liefde om te herstel. So daar geen verdeeldheid in die liggaam mag wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar mag dra. En as een lid lei al die lede saam, en as een lid geëer word, is al die lede saam bly, maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. En God het sommige in die gemeente gestel, in die eerste plek apostels, ten tweede profete, ten derde leerders, daarna kragte, daarna genadegawes van gesondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale, almal is tog nie apostels nie, almal is tog nie profete nie, almal is tog nie leerders nie, almal is tog nie kragte nie. Het almal genadegawes van gesondmaking, spreek almal in tale, kan almal dit uitlê, maar beywer julle met die oog op die beste gawes, en ek wys julle nog uitnemender weg. So Paulus skryf hier aan die gemeente in Korintiërs. Ons weet dat die Bybel wat ek en jy vandag in ons hand het, was nie in hierdie formaat geskryf nie. Dit was as briewe geskryf. Daar was nie hoofstukke nie, daar was nie teksversie. Dit het later gekom vir studiedoeleindes, het dit makliker gemaak om dit op te deel in hoofstukke en dit teksversie te gee. Maar die oorspronklike skrifte was briewe. So as Paulus dan al hierdie dinge noem van die eenheid van die liggaam wat in Christus vervul 'n kragtige werk doen om almal op te bou en ook die wêreld buite te gaan wys die liefde van Jesus en die lig van Jesus uit te dra. En hy sê hier aan die einde van 1 Korintiërs 12 dat maar ek wil julle meer uitnemender weg. Dan moet ons dit lees soos die briefvolgorde waarin dit geskryf is. Met ander woorde, dan moet ons verder lees. Want hier in vers 31 stop 1 Korintiërs 12. Maar kyk wat sê die volgende vers, wat 1 Korintiërs 13 vers 1 is. Die uitnemendheid van die liefde. Hy sê al hierdie gawes het die Here julle gegee om mekaar te stig, om die liggaam van Christus goed saamgevoeg te hê, sodat selfs een wat die minste in die gemeente voel, deur die gemeente se liefde met sierlikheid bekleed kan word, want ons moet mekaar versorg, ons moet mekaar met liefde bemoedig. Hy sê, maar as jy al hierdie dinge, hand op die siekes geleed, duiwels uitgedryf het, al hierdie kragtige tale gespreek het, uitgeleed al, wil ek julle meer uitnemender wegwys, is al hierdie dinge wat julle so jag. En dan sê hy in 1 Korintiërs 13 die volgende, die uitnemendheid van die liefde. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, met ander woorde, al sou ek tale kon praat, maar ek het nie liefde wanneer ek dit spreek. En ek kon hierdie taal uitlê, maar ek het nie liefde nie. Veral my familie in Christus. En ook vir 'n verlore gaande wêreld daar buitekant. Ek wil eintlik amper sê nog meer vir die wêreld wat daar buitekant is. Want ek en jy het die geregtigheid van God gevind. Jesus sê ek het gekom vir die regverdige en vir die sieke, en ek het gekom vir die onregverdige, ek het gekom vir die sieke. Ag, die gesonde nie, ek het gekom vir die sieke. So ek en jy moet elke dag wanneer ons uit hierdie onderlange byeenkoms uitstap, moet daar 'n vuur wees wat binne ons brand. Here, gee my siel buitekant om te gaan bemoedig. As ons mekaar net bemoedig op 'n Sondag, of wanneer ons by mekaar is, wat het ons gedoen vir die koninkryk? Maar as ons uitgaan om daai wat op by die varkhokke sit, wat nog geen hoop het nie, wat besig is om te sê, Here, I'm nothing. Moenie sê ek môreoggend wakker word nie. Ek wil liewer deur die nag sterf. Here, die lewe het vir my net te veel geword. Die vernederings is vir my net te veel. En ek en jy is op die plek waar God met ons kan praat en ons kan stuur. Om te kan uitgaan. En te gaan bemoedig. Een van die mooiste oomblikke in my lewe, in my verhouding met die Here Jesus, dit was ook 'n seisoen gewees, want God vat jou deur seisoene, dat jy nie so
vasgevang raak in 'n seisoen dat jou Here bestaan om daai seisoen gebou word, want jou lewe moet nie om seisoene gebou wees nie. Jou lewe moet gebou word in Jesus Christus en die verhouding en hoe jy saam met hom beweeg en hom gehoorsaam is. En een van die mooiste seisoene was toe die Here my letterlik op 'n tyd gebruik het. Ek was glad nie eens by die kerk betrokke op daai stadium nie. Ek het net een ding gedoen. Ek het gewag op die stem van die Heilige Gees. Wat vir my sê, klim na in jou kar en ry. Maar as jy maar tot op die punt staan om selfmoord te pleeg. Ek het later 'n span gehad wat ek so geroteer het in beskikbaarheid om saam met my te beweeg. En ek het so verkeer al getuig, die Here my gestuur, en klop ek aan die deur as die persoon op die punt om hulle self op te hang of te skiet. En dan kon ek saam met Jesus huil, ek kon saam met Jesus lag, ek kon saam met Jesus opgewonde weet. Hierdie siel het 'n gehoorsaamheid as instrument Jesus ontmoet, en daar's nuwe hoop, daar's nuwe verlange, daar's nuwe krag, daar's 'n uitsien na die dag van môre. Weet jy wat het ek in my lewe by die Here meeste geleer, Kobus? As iemand my na jou huis toe stuur, en jy het baie vraagstukke, gaan ek nie om jou te oortuig nie. Want dan is ek groot in myself, dan dink ek het al die waarheid, en jy is eintlik verlore, en ek moet jou kom red. Nee, ek stap in by jou en ek wil jou vriend word. Ek wil hoor wat maak jou hart klop, en dat jy dink soos jy dink. En wanneer ons gemaklik met mekaar, ons gesels, dan deel ek met jou hoekom ek dink soos ek dink, maar ek respekteer hoe jy dink. Weet jy hoekom? Nie omdat ek kompromissie aangaan met God se woord nie, maar ek soek 'n geleentheid om 'n saadjie te plant waarmee God kan werk. Ek het al na mense se huis toe gegaan, as jy mense voor dit my, jy gaan met soveel aggressie ontmoet word. Dan ry ek daar werk, dan word daar braais gery. En ons vriendskapsbande gestig. Want ek het nooit gegaan om daai persoon te vertel hoe verkeerd is hulle nie. Ek het gegaan om Jesus se liefde, lig, niemand anders se lewe te wees. Want God oortuig deur sy Gees wat is reg en wat is verkeerd. En baie mense sit vandag stikkend langs die lewenspaaie omdat hulle seer gekry het in die kerk. Maar ek sien hierdie week nog 'n oulike prentjie. Ja, kyk, ek wil jy sien ons lewe in 'n tydperk nie wat skrifte die hele wêreld vol is. As jy sê jy wil nooit 'n Bybelskrifvers hierdie week gekry het nie, dan weet ek nie onder watter klip bly en op watter planeet bly nie, maar dit is blijkbaar oor ons te word gestuur. En so sien ek 'n prentjie hierdie week van 'n ou wat 'n hemp aan het, t-shirt. Ek het seer gekry in die kerk. En onderaan staan, en die son het jou ook al sikkend gebrand langs die see, maar jy het die volgende dag Westerland toe gegaan. Wat sou die taal van mense Engels spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal belydenis simbool. As ook die gawe van profesie, al die geheimenisse weet, en al die kennis, so ek alles weet. En ek kom na jou toe, met alles wat ek weet, en ek het nie liefde vir jou nie. Wat sal dit my baat? Dan sou ek die geloof hê, sodat ek berge kom versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. Met andere, Paulus sê, dit is wauw. Om in die huis van die Here gawes te hê. Dis wauw om te sê, ek het iemand gedoop en hom by die Here uitgebring. Dis wauw om te sê, ek het na hospitaal toe gaan vir iemand gaan bid wat siek was en het gesond geword. Dis wauw om die Here in 'n plek in te stuur, en die sien hoe die Here kettinge breek, dat iemand in gevangenis is. Maar as 'n Here neem weg. Ons moet nooit groei in ons trofees wat ons vir God gedoen het nie. Ons moet groei in die liefde wat ons in die eerste plek gedryf het om dit te gaan doen. As ek dit in die eerste plek nie met liefde gedoen het nie. En ek het gedoen omdat ek op jou neerkyk, omdat ek nou die Here dien, en jy is nou nog daaronder in die doms, en jy is so rebels teen God, en jy is so ver van God af, en weet jy wat, as jy jou nie nou vinnig bekeer nie, gaan jy op pad hel toe. Waar is die liefde in hierdie gesprek?
Ek sê eendag vra iemand vir my, pastoor, ek gaan nie kerk toe nie, want daai pastoor, hy sien my nooit weer in sy kerk nie. Ek sê, wat het die pastoor gesê? Kyk, jy nou seer gekry, maar jy gaan toch nog weer staan toe, jy gaan maar ver in die son brand. Wat het die pastoor gesê? Nee, die pastoor het my die volgende gesê. As jy rook of drink of dans, gaan jy hel toe. Wie is hy om my te judge? Ek sê, kom ons maak koffie. Kom deze nou? Suiker? Wat wil jy in die koffie? Swart? Dit. Ek sê, eers wil ek met jou saamstem. Jy sê, pastoor, jy sê met my saam. Ek sê, ek sê, dit met jou saam. Dit is, ek pastoor, ek nie reg gehad om iets te sê. Hy sê vir my, pastoor, hoe sê jy dit gedoen het? Ek sê, eerstens met liefde. En tweedens, om jou hart, sonder kompromasie, met God se woord, by God uit te kry, sodat hy die werke doen, sodat hy soos volgestel het. As ek daai preek moes gepreek het, sou hierdie woorde gebruik. As jy volgend in hierdie kerk sit, en iets het jou in 'n tronk, daar's 'n ketting waarvan jy nie kan losbreek van verslawing nie. Jesus het gekom om die gevangenes vrylating te bring. Amen. Jesus het gekom as 'n lig, sodat die duisternis wat jou vanmôre vashou, wat jy na iets anders te laat gryp om jou lewe sin te maak, om daai duisternis weg te dryf met sy liefde, sodat jy sy lig kan ontvang en kan vry wees. Jy sien, toe ek in Jerusalem staan in die graf van Jesus Christus, daar staan so teen die deur, Hy is risen. Sal so nou geskryf op die deur wat hulle nou geïnstalleer het, waar jy nou kan instap in die graf van Jesus Christus, maar daar is nie altyd die deur nie, die steen weggerol is lê op daai een kant. Staan ek in die graf, en ek sê die volgende woorde terwyl ek daar staan. Alle mense verwonder hulle aan die tuingraf en al die goed. Ek staan daar met 'n missie. Sê Heilige Gees, wat wil U vandag vir my sê, terwyl ek die voorreg het om hier te staan? Praat met my, ek wil iets saam met my vat. En die Heilige Gees wat my na Psalm 23. Hy sê, ek stuur jou as 'n herder na my skape. Wat het die herder in sy hande? Ek sê, 'n stok en 'n staf. Hy sê, wat is die doel van die stok? Dit is om die leeu's en die beer en die wolwe waar die skapies wil seermaak te slaan. Hy sê, die staf, hy sê, dis waarom jy die skapies nader trek, as op dit naby in die afgrond beweeg, of is hulle nog te jonk is om te verstaan wat kan hy eet en wat kan hy eet om hom weg te trek. En as hy heeltemal te dom is, dan dra hy herder daai skaap nie. Jy nee, ek sien jy gaan dit nie maak tot die einde van die aand met die goed wat jy wil eet. Ek dra jou nie, maar ek sal jou neersit, dan kyk ek wat jy eet en tel ek jou van draadjie. En as jy seer kry, tel jy 'n skaapie op jou, dan moet jy dan draai. En die Heilige Gees sê van, nou gaan jy terug na my skaapies toe. En jy slaan nie my skape nie. Want daar is nie wolwe meer in leeu's nie. Jy slaan die werke van die vyand. Maar jy trek my skape met liefde nader. Voor dit was ek evangelis wat geslaan het van 'n kansel. En ek het teruggekom met liefde. Want God wil hê ons moet die pad regloop. Ons moet met sonde breek, nie met ons wil breek nie. Maar dan moet hy die werk van sonde wat jy verwoes uit jou lewe wil, dat jy by die plek kom dat jy soos 'n ou lammetjie kan gedra word wanneer jy seer het. Dat sy staf jy kan nader trek wanneer jy op die punt staan verkeerde dinge te doen. En al sou ek al my goed uitdeel, al sou ek my liggaam oorgee of verbrand te word en ek het nie liefde nie, dan sou dit my niks baat. Die liefde is ontmoedig en vriendelik, die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken nie kwaad nie toe nie. Nou wil jy sê baie mense met wie jy 'n pad so stap, gaan jy in 'n sekonde verraai en wegstap van jou af.
Dit gaan jou breek. Maar weet jy wat is die lekker van breek? Is om jou knieë voor God te breek. En op te staan en vry te spreek. En te sê, Here, U werk sal nie skade ly nie. Ek is in diens. Ek bly gefokus. Dan doen die Here gewoon natuurlike dinge en jy kom agter jou, sonder jy reg jou hand baie geroer het, dit God se werk nie aangaan. Okay, Here. Skraap. Want daar is 'n stryd om te stry en daar is oorwinning te maak. Bly net by Jesus voete. Jy moet nooit vir mense kwaad word. Jy moet nooit verbitter raak met mense. Moenie vir mense dit besluit. Want dan het ons nie die liefde nie. Dan maak dit nie saak wat 'n kragtige preek jy preek. Jy sê vir 'n volgende persoon met kwaad in jou binneste loop. Ek praat nie van jy mag nie met seer loop. Jy mag nie teleurstelling hê nie. Maar jy mag nooit na kwaad beweeg en verbittering nie. Nooit. Wag nie. Ons moet vir mekaar bly bid. Selfs vir die wat die swakste is, moet jy ook bid. Want dalk is jy die wat dink jy is die sterkste, jy bid dan vir iemand wat swak is, wat eintlik in jou gebed 'n stap doen om jy eintlik op 'n oomblik die swakste is, en God het jou gered deur jou gebed, en dit tel jou op en maak jou sterk. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou. Of kennis, dit sal tot niet gaan. Hierdie profesie wat tot niet gaan, is nie 'n profesie wat gespreek word en nou kom dit in vervulling. Dit het niks met dit te doen nie. As Jesus sy bruid kom haal, en die 1000 jaar vrederyk wat saam met hom as konings en priesters heers, is verby. En nou breek die nuwe dispensasie van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde aan. En al die profesieë wat op hierdie aarde van betrekking is tot einde. Daar is geen profesie in die woord van God geskrywe van hoe die lewe gaan wees 1000 jaar later van die nuwe aarde nie. Dit sê nie vir jou waar begin dit. Maar daar is geen profesie wat vir jou sê hoe gaan dit wees vir 1000 jaar, 2000 jaar, 3000, wat gaan volg op die nuwe aarde nie. Want hierdie profesie is geskryf vir hierdie aarde, vir hierdie oomblik. Daar beweeg ons 'n nuwe tydperk van nuwe beloftes, 'n nuwe blydskappe. Daar kom nie 'n verlosser nie, hy is daar. Hy sal altyd by ons wees. Wie keer dat die gawes wat ek en jy so van die Here bid, stop daai oomblik. Jy gaan nooit weer vir sieke bid. Jy gaan nooit weer 'n duiwel uitdryf. Jy gaan nooit weer met iemand wat depressie het sit nie. Maar daar gaan nooit weer siekte wees, daar gaan nooit weer duiwel wees, daar gaan nooit weer depressie, daar gaan nooit weer al hierdie dinge wees. Hierdie is vir nou, om nou die liggaam van Christus te bemoedig, op te tel en te dra. Het jy al iemand in hierdie week opgetel en gedra? Het jy al voor die Here gelê en gesê, Here, gee my iemand wat stikkend is, om te gaan bemoedig. Ek wil jou uitdaag volgend. Ek wil jou hierdie uitdaging gee. Hierdie beteken nie sê Here stuur my. Ek wil jou hierdie uitdaging gee. Gaan bid. Terwyl jy stikkend is. Terwyl jy moedeloos is. Terwyl jy in duisternis is. Wil ek jy moet gaan bid. En vir die Here vra om vir jou iemand te stuur wat stikkend is. Om te bemoedig. Wie waar vind jy die vaste genesing? Wanneer jy agterkom, daar's iemand daar buite wat nog seerder as jy het. Of is dit iemand wat minder seer het as jy? Daai blydskap om met iemand te sit en met liefde te bemoedig en jy sien die lig gaan aan, die lig begin te skyn. Die lig van Jesus begin in daai persoon aan die brand gesteek word en jy sien daai blydskap, jy sien daai glans op hulle gesig terugkom. Weet jy wat, jy stap daar in met hierdie swaarmoedige gees nie. Jy stap daar uit met blydskap en van die Here, wow, dit was die beste plek vandag. Dit was so awesome om hierdie persoon te sien. Of iemand kom net by die Here uit. Want iemand het 'n saadjie geplant en jy kom nat maak, of jy sien wat oes in bring.
Ons is nooit geroep om al die werk te doen nie. Elke mens met wie jy praat, moet nie noodwendig 'n hart vir die Here gee, want jy nou in die vertrekking stap. Jy is dalk net die een wat die saadjie plant. Maar omdat jy dit in liefde doen, kan God weer iemand anders te stuur wat nat maak. En 'n volgende ene stuur hoe oes in te bring. Maar alles is hoeveel liefde wil jy gedoen wat jy moes doen. Dat dit nie dooie saad is. Jy kan die beste saad koop. Vra daai man, hy's 'n tuinboukundige. Jy kan die beste saad koop, Pieter. Jy kan die beste bemesting doen, maar as jy daai saad nie water gee nie. Hy saad gaan nie groei. Jy moet hom versorg. En as hy begin groei, dan is dit nie nou klaar nie. Dan moet daar nou besnoeiing gedoen word, die gras moet gesny word, daar is verdere sorg. Met ander woorde, die sorg vir 'n siel, vir 'n volgende mens hou nooit op nie. Dit groei van krag tot krag in die liefde waarmee ons dit doen. En dan word ons die lig wat die duisternis nie kan bereik. Waar duisende, miljoene nog na die kruis toe hardloop elke dag, omdat hulle die lig in Jesus Christus ontdek. Psalm 18 vers 90, want U laat my lamp skyn. Die Here my God laat my duisternis opklaar. Elke van ons môre in hierdie gebou, as jy terugkyk op die lewenspad, het 'n oomblik in jou lewe al beleef wat jy gesê het, ek kan nie sien hoe ek uit hierdie omstandighede kom. Ek kan nie sien hoe gaan daar 'n antwoord wees vir hierdie omstandighede. Ek kan nie sien hoe daar 'n oplossing vir hierdie battle waarmee ek nou beklei nie. En 'n jaar later, kyk jy terug, kom jy eens agter, jy is deur daai battle nie, nie eens gesien hy's by. Want jy sal klaar gefokus op die volgende een. Tot jy begin agterkom. Om bo op 'n berg te kom, dat jy die beste kan sien, moet jy klim. Partykeer moet jy 'n tou vat. Partykeer moet jy 'n rots uitklim en jy sê, "Joe, dit is gevaarlik. Ek kan val en ek kan lelik seer kry." Maar die passie binne in jou bo te kom, om te kan sien, moet jou dryfkrag wees. En dis hoe ons elke uitdaging in die lewe moet vat. Ek gaan nie stop voor ek nie bo is. Want as jy eers bo by berg is, en jy kan onsienlik ver kyk, dan is daar 'n victory binne jou. Weet jy hoeveel mense is al dood wat die Mount Everest probeer klim het? Jy het gemaak oor die volgende as jy nie gaan die Mount Everest nie. Daar lê oor die 200 lyke gevries. Besef jy, daar lê nog 200 lyke op Mount Everest gevries, wat hulle kan gaan afhaal. Die suurstof is net te dun en die risk om hulle te gaan haal en af te bring is net te groot. Jy kan ook nie met 'n helikopter vlieg in die lug sit dit. En daai mense wat daai berg uitklim, beweeg partykeer by van daai lyke wat gevries lê daar. Maar stop nie een keer hulle wat gedetermineer het so bo uit te kom. Nie een keer. Hoekom? By victory my vlaggie in te druk en te sê vir my niet. En dis waar ek en jy moet wees in Jesus. Nothing must stop us. Geen dooie omstandighede, geen terugslag. Niks wat my vanmôre probeer moeg maak om die Here te dien, moet my stop om hierdie berg te klim, totdat ek aan die einde van my lewensreis, soos Paulus gesê, ek het alles ingesit. Ek het 'n goeie wedloop voltooi. Ek het met alles gehardloop om die prys in Jesus Christus te ontvang. Dis al waaroor dit gaan. Gaan nie eers oor wat ek môre op hierdie aarde wil bereik nie. Want my sekondes hardloop en ek is op pad om in ewigheid in te gaan, waar ek of rus gaan hê of verwydering gaan hê. Daai verwydering kan nie gemeet word met enige challenge wat jy op hierdie stadium op hierdie aarde het. Of vir ewig van God verwyder te wees. En of jy sê die ergste ding waarmee jy kan battle vandag, kan nie vergelyk word om vir ewig van God verwyder te wees. En daarom moet ons deurbreek. Ons moet 'n lig wees. Ons moet die lig van Jesus sien.
terwyl die duisternis van die wêreld, al die goddeloosheid, al die godslasterlikheid wat gespreek word, al die wette wat ingebring word om God se lig te probeer doodmaak. Dit kan nie. Hoor wat ek vir jou vandag sê, niks gaan hierdie lig kan doodmaak. Australië, hulle trou al 2000 jaar. Hulle het met 1260 jaar inklusisie deur die Rooms-Katolieke Kerk en die Christene brandstapels verbrand het hulle vir die leeu's gevoel, het hulle onthoofd, het hulle op die wreedste manier denkbaar onder sensuur geplaas en uitgejou en hulle gebrandmerk as hekse, as hulle sê dat hulle hoor die stem van die Here. Is daar nie nou skryf hier is wetlik kom as jy sê hoor die stem van die Here gaan jy normaal is toegesluit word. Nee, maar is old news. They've tried it already. It's nothing new. Same old devil. No new tricks. Same battle. But en dis die groot maar. Hy kon dit in 2000 jaar nog nie regkry nie. Hy gaan dit ook nie nou regkry nie. Maar solank as ek en jy opstaan met hoop en sê ek gaan die lig van Jesus 'n gebroke wêreld wees en hy kan jou nie kry dat jy die wêreld begin haat, so haat dat jy jou in 'n huis toesluit en sê ek wil met geen mens ooit weer praat nie. Ek is so kwaad vir mense, ek wil nie met ander mense praat nie. Then he has succeeded in making the light stop going into darkness. As die Here se lig in jou skyn, die vyand kan jou mond toemaak. Is die skakelaar van load shedding af. Maar manne, as hy krag aankom, dink jy of jy sê, dan ry jy die goed tussen die diepvries en die yskas. Ek moet nou waarom so met die diepvries kom, die diepvries kan nou maar verherk in die yskas, tot jy net 'n bietjie koud is, dan moet maar weer roteer terug. Daar's 'n spanpoog. As jy gewone ry, is nou so baie werk, om nou eers weer hierdie goed in die nee, jy beweeg, want jy weet jy het sekondes om jou goed te red in jou huis is. Hoekom weet jy as jy daai selfde effort in, wat ons siel aanbetref nie? Ons is so baie en alle mense blameer vir ons lewens. Hoekom nie net opstaan en sê, ek gee nie om wie wat van my sê nie. Ek gaan die Here dien en sy lig in my skyn, en ek gaan dit voluit lewe, onbeskaamd. Niemand gaan my keer om te sê, ek dien Jesus, en ek dra sy lig in my. Nou volgende net. En ek gaan afsluit met hierdie gedagte. Moenie shock wees. Moenie geskok wees. As jy die oggend opstaan. En die Here sê vir jou, oké, ek hoor jou stem. Jy bly met jou stuur. Kom ons begin met jou vyand. Here, vyand. Hy het my die hele tyd so sleg sê, die hele tyd my so voel. Ja, wil jy moet sommer nou jou knieë gaan vrap as jy sy siel bid. Kyk, ek het ook so enetjie gehad. Saam net so enetjie. Jy sal omlaai julle bid. En jy vir my daai. En jy kom met al hierdie redenasies. Dis nie met ek van kwaad is nie. Jy het vrygespreek. Dan gaan jy verby. Hy verdien wat sy pad langs kom. Sy verdien wat haar pad langs kom. Gaan kom dit nie. Ek het oor geen die Here veroordeel. En dan sê die Here, as ek hierdie ingesteldheid teenoor jou gehad het, toe ek aan die kruis gehang het, en ek het besluit vir watter sondaars gaan ek sterf en watter sondaars wil ek nie sterf nie, maar het is nou die ligte sondaartjies, hulle sal ek my bloed stort, maar vir hierdie moordenaar en hierdie satanis en hierdie godslasteraar, hulle is afgeskryf, wil nie. Hy sê vir die wat hom bespot. Wat hom sê, as jy die seun van God is, man, dan kom al jy nie van die kruis af nie. Sê hy hierdie woorde, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy begin met sy vyande. Jy besef, miskien ook vanmôre vir jou, Jesus het nie met die ligtes begin nie. Hy begin met die wat hom kruisig, terwyl hulle in pyn is, om hulle eers vry te spreek. Hy proklameer aan die kruis, hierdie bloed wat ek nou stort, begin ek sommer met my vyande wat hier voor my staan. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En daarom, jou grootste battle, is om jou grootste vyand, met liefde,
voor God se voete te kom neersit en vir hom te begin te bid. En vroeg oomblik, wie is jou grootste vyand? Nou weet jy vir wie moet jy gaan bid. Right, kom ek sê vir jou, dit is maklik gesê, kyk, dit is lekker as kom preek nie. Maar raai deur uit, dan loop ek. Vir alles daai seer nie weggaan nie. Waar jy met jou seer maak is die hele tyd daar. Omstandighede bind julle aan mekaar vas. Dis nie net van, spreek vry, sit hom agter die rug en dan stap ek, nee, daai een is hier by jou, hy maak jy elke dag seer. Kry elke dag nuwe planne, elke dag nuwe ding om jou seer te maak nie. Praat nie net van mense wat jy te lees, ek praat van mense wat uitgaan om jou uit te delf, jou te verwoes. En daai probleem bly by jou. En die Here sê vir my, nou begin jy te bid. Ek is nie skynheilig, maar ek het jou vertel hoe dit gebeur. Here, ek spreek oor feit. So het ek vir gesê jy moet doen, ek sê begin hulle te bid. Here, ek gee hulle in die hande, ek weet ek maak seer. Jy moet nou op met my te redeneer, bid vir hierdie persoon. Here, wat moet ek bid? En die eerste woorde wat ek die persoon wat my tot vandag te seer maak, wat hy probeer uitdelg bid. Wat my op 'n punt gebring het, ek het die bediening wil gelos het en dit te kwaad geword. Ek het net gevoel, ek kan nie Sondag op die kansel staan terwyl met soveel seer in my bid nie. Laat ek jou vertel. Ek het ook 'n Sondag maskertjie partykeer gedra. Kom preek ek vir julle dan loop ek met 'n maskertjie. Oulie, preek, mooi. Dus by die deur uit is, dan wil ek die bakkie rol. Totdat ek die volgende begin te doen het. Om by die Here stil te staan en sê, Here, hierdie, gemaak dat hierdie mooi wat ek in U het, by die graf ophou en jy gaan sê, jy ken my nie. En alles wat ek vir U gedoen het, die hande op die siekes het, duivels het gedryf, kragtige preke gaan, niks werk nie, want ek werk in ongeregtigheid en jy gaan vir my sê, jy ken my nie. Help my Here, ek wil nie alles wat gesit het in 'n verhouding met U en het alles mis aan die einde nie. Wat moet ek bid? Wie was die eerste gebed wat ek vir my vyand moes bid? Here, red sy siel met die kosbare bloed. Hy mag nie verlore gaan nie. Jy moet ook eens met my te bid as jy juist wil hê die Here se oordeel moet oor iemand kom oor wat hulle aan jou gedoen. Jy bid, Here, hy mag nie verlore gaan nie. Red hulle siel. Nou dit gebeur die volgende dag, Bergies. Dis bidtyd. En so het ek tot 3 keer 'n dag vir my vriend, want op daai stadium my vyand was, gebid. En die Here toets jou. So stap ek nou die dag by Setkers. Veral sien ons mekaar nie. En die niks moet ek so kyk. Ek kom die persoon van voor hom gestaan. En wie wat kan met alle eerlikheid vandag sê? Ek het so warmte binne my gehad en ek het met soveel vriendelikheid gegroet. Gesê, joh, skoon om julle te sien. En was nie skynheilig nie. Ek het nooit tegen gedink, Here, hoe was dit moontlik? En ek het daar nie 'n gesprek omgegaan nie. Dis 'n mooi groet. Ek sê, mag julle 'n mooi dag hê. En ek bid altyd vir julle, bly geseënd. En toe kon ek dit nie skynheiligheid sien, ek kon dit sê met ek genuine vir julle bid. En wie wat die Here met my kom doen? By omstandighede te verander. Die lig in my het groter geword. Want die liefde in my het groter geword. Want ons kan nie bekostig het enigiets is van God verwyder nie. Ons moet groei. Tot die laaste bietjie grimmigheid en irritasie in jou gesterf het.
Weet jy wat is dit dan as jy fisieke gaan wat jy het met daai lig en daai liefde vir alle mense wat binne jou brand, kan jy uitgaan. Ja, ek het 'n volgende enetjie wat ek nou battle. Ek is nou besig om met hom te battle. Hierdie is nou belydenis, hierdie is nou belydenis, nee. Battle met die regering. En die onregverdigheid wat gaan aan die goddeloosheid wat toeneem. Tot en jy op dit oorwin. En niks jy van jou vrede in Jesus kom geloof nie. Maar die vyand kan in 1 sekonde 'n week se battle om nader aan die Here te kom, in 1 sekonde van jou omsteel. Dan sukkel jy vir 2-3 dae om weer terug te kom waar jou vrede is. Kan jy demonstreer na my maak klaar. As jy vir iemand kwaad word op die pad, jy dan nie, gospel music, man, jy kom nou die bidkamer uit. Het jy maar moet na die Here gaan. Gospel music, jou favorite is daar, jy sien hom bidden, kom. Dit vat jy 4 ure om die woede wat in jou opgestaan het te oorwin, as jy gelukkig is. En wie wat kan gebeur nou is die woede dan. Nou bel jou vrou jou. My vrou, ek kan glo wat jy vat my net hier vir my gedoen. Nou spreek jy nog dood of verder oor jou battle en jou woede. Ons het al gejaag het 'n paar klappe gegee. Sy moer afgerik. Nie eens omgedraai as dit reël het versuip of so iets. En dan word jy 'n ligsinnige joke nie. Dit is ons optree, dit is ons praat. En vir 2-3 dae is jy kwaad. Ek het vir die konferensie. Verskeie lekker man. Die Here doen goed werk. En ek het uit die misverstaan. Dryf van jouself, ons praat net woord met mekaar. Kom jy by die huis. So stay wat besweer en laat so goed af en waar gaan jy? Vir 'n week lang praat ons nie mekaar. Squat vir mekaar. Wie jongens squat vir mekaar. Nie van ons weet dit tot nou toe hoe was squat. Dis nie dat ek iets verkeerd gesê het, omdat hy iets verkeerd gesê het nie. Ons het net aangeneem, daai is 'n kwaad vir my en hy het aangeneem, ek is kwaad vir, en hy is kwaad vir mekaar. En nou is daaroor nag eintlik. Die vyand sien jy speel maar. Hy wag vir 'n geleentheid om 'n wig in dit dryf om die vrede weg te vat. Daarom sê die woord van God, waak en bid die hele tyd. Ek gaan nie verder, ek voel dis wat die Gees van die Here die boodskap opvat, van lig skyn en die duisternis kan oorweldig. Kom sluit ons. Vader, baie dankie. Uit my hart uit, Vader, dankie. Vir woorde van bemoediging, om die seuns en die dogters te bemoedig. Toe te rus, om in die oorwinning te kan beweeg. Wat U vir ons in die kruisheid van Golgotha met soveel liefde in midde van soveel pyn bewerk het. Sodat geen pyn ons ooit kan kom roof van altyd in liefde op te tree nie. U plant in ons 'n standvastigheid, soos wat een Dawid kon plant het, 'n standvastige gees. Gebore in U agape liefde vir elke mens, selfs hulle wat ons seermaak. Want Here, daar's 'n vervaldatum aan alle omstandighede, elke uitdaging vandag het 'n vervaldatum. Niks gaan vir ewig wees. Maar dit wat ons in Jesus in ons verhouding met U gevind het, Here, is altyd vir ewig nou. Al die ander goed het 'n vervaldatum. Hou ons vas, hou ons stil, want dit wat vir ewig gaan wees. Verhouding met U. Soos gebed in